eintlik wil ek baie graag stil staan saam met jou by iets wat verskriklik belangrik in my lewe is en wat die kosbaarste besittings is, en dit is my vriende en vriendskappe. Vriende wat ek dalk nie elke dag sien nie, en vriendskappe wat ek deur jare al het, deur dalk soms net 'n boodskap te stuur of 'n briefie te skryf en te sê, hoor jy, ek dink aan jou. Vriendskap is vir my soos 'n wonderlike warm koppie koffie. 'N Koffie wat geurig is, wat jy stadig drink en wat jy elke oomblik daarvan geniet en inhaal. Iets wat jy nie vinnig kan doen, soos byvoorbeeld 'n shooter, wat mense staan en drink en wegslaan en ewe skielik is 'n oomblikse sensasie en jy stap uit en is weg nie. Maar koffie wat geurig is, warm, en wat net daar is vir jou. Jesus gee seker vir ons die beste voorbeeld van vriendskap. Hy, die enigste vriend wat bereid was om sy lewe vir my en vir jou af te lê. En ek wil graag vir jou lees vir oggend uit Johannes uit, waar Jesus sê, julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle my vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie. Ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te gaan dra, vrugte wat sal hou. En ek dink, as ek dink aan vriendskap en Jesus wat hieroor praat, praat hy van hierdie vrugte van vriendskap wat ek en jy moet gaan uitdra. Dit is nie altyd maklik nie. En om net die gedagte te dink dat die Here vir ons vra om selfs bereid te wees om ons lewe af te lê vir ons vriende, is 'n baie groot opdrag. En Jesus draai nie doekies om nie, en hy sê duidelik vir ons dat vriendskap altyd meer gaan as net oor jouself. Dit gaan nooit oor jouself nie. En dit wil sê, dit gaan oor opoffering. Dit is nie altyd maklik en lekker om iemand anders te sê, vriende en hulle behoeftes bo jou net te stel nie, maar Jesus vra dit hier vir my en jou. En sê, gaan doen dit vir jou vriende. En dit is altyd seker makliker gesê as gedoen, want om dit te doen is, dit is moeilik. Daarom wil ek vir jou vra, as jy stil word vandag om te dink, wat verhoed my regtig om met hierdie vriendskapsliefde wat Jesus het vir ons, dit vir ons vriende te gee. Ek wil vir jou vra om vandag Jesus se voorbeeld van vriendskap te gaan toepas op jou vriende en jou vriendskappe. Om te gaan uitreik en doen wat Jesus van ons verwag. Dit is 'n gebaar wat beteken dat die wêreld daar buite amper groter is as jouself, dat jy nie die belangrikste is nie. Kom ons gaan draai Jesus se vriendskapsliefde uit aan ons vriende en binne in ons vriendskappe vandag. Amen. Here, baie dankie dat U ons vriend is wat bereid is om U lewe vir ons af te lê. Here, openbaar ook daai vriendskapsopoffering aan elkeen van ons om U liefdesvriendskappe te kan gaan prakties uitleef vandag. Amen.